die toekomst geopenbaar in die licht van Gods eeuwige woord. Ons het die studiereeks die toekomst geopenbaar gebaseer op die woorde daar staan geskrywe. Ons kom nou by die vierde lesing oor die antichrist wat desperaat die hele aarde in sy mag wil probeer kry voordat Jesus terugkom. Kom ons vra God se seën terwyl ons studeer. Onze Heere en onze God, ons oë is op U gevestig. Toon ons in hierdie studie wat U wil hê ons moet weet in hierdie onheilspellende dag. In Jesus naam. Amen. Ons begin by Openbaring 13, die baie belangrike hoofstuk wat toekomstige wêreldgebeure aan ons openbaar. Dit handel oor twee diere. Twee diere, die luiperdier uit die see en die lamshoringdier uit die aarde. Dit is hierdie twee magte wat die laaste ultimatum van die Satan en sy handlangers teen God en sy kinders op aarde gaan slinger en dan gaan hulle oor tot die finale oorlog. Die eerste dier kom uit die see. Ons het reeds gesien wie dit is. Dit is die mag wat die kinders van God vir 1260 jaar vervolg en doodgemaak het by die miljoene. In 1798 kry hy sy dodelike wond. In 1929 herstel die wond wonderbaarlik en daarna, ons lees, en uit die aarde het ek 'n ander dier sien opkom en hy twee horens gehad net soos 'n lam en het gepraat soos 'n draak en hy oefen al die mag van die eerste dier uit voor sy oë en hy maak dat die aarde en die wat daarop woon die eerste dier aanbid waarvan die dodelike wond genees is. Openbaring 13 verse 11 en 12. Dit is baie duidelike woorde, hierdie is het nie. Hierdie tweede dier verskyn en gee aan die Vatikaan in Rome al sy mag terug wat hy in die donker eeuwe gehad het en hy dwing die hele wêreld om aan die Roomse gesag onderdanig te wees. Hier is iets van baie groot belang aan die gebeur. Ons moet hier fyn oplet. Wat gaan hierdie mag op die aarde doen? Dit gaan die hele wêreld dwing om aan die Katolieke Kerk gehoorsaam te wees in godsdienstsake. En as jy nie wil buig nie, dan sê die profesie, wag die doodsvonnis op jou. Jy sien, so bedrieglik is die Satan. Die Bybel sê, hy, die draak, gee aan die Romeinse hiërargie al sy mag. En as jy dus aan hierdie gesag onderdanig is, is jy in werklikheid aan die Satan onderdanig. As die hele wêreld nou gedwing word om aan Rome onderdanig te wees, dan regeer die Satan die mensdom soos hy dit wel in die middeleeuwe deur Rome probeer doen het. As hy volle beheer verkry, kan hy aan God sê, God het niks op hierdie aarde meer te make nie. Al die bewoners van die aarde is sy onderdane. Hulle het hom gekies as hulle meester. Hierdie is die Satanse meesterlike strategie voor die einde van die wêreld. Maar die klompie mense, wat deur sy bedrog sien en om gehoorsaamheid weier, hier kom die magtige dier uit die aarde uit op. Ons polisie in Suid-Afrika en die polisie oral in die wêreld neem ongehoorsame mense in hegtenis. Hier die tweede dier gaan toeslaan op die groep gelowiges en hy sal sê, luister, ek gaan geen onsin duld van julle nie. En hy vat jou aan jou arm en hy sê, loop saam of dis verby met jou. Het jy opgemerk, vriende, dat die tweede dier van Openbaring 13 die dier uit die aarde lamshorings het? Dis nie skerp horings waarmee hy sommer links en rechts inklim en gaffel en deurboor nie, nee. Hy het die horings van 'n jong skapie, onskuldig, sag en liefderyk. Trouwens, soos die lam van God self is hy. Pas op, hy is die toonbeeld van onskuld en saggeaardheid, maar soos Dr. Grywenstein sê, die lamshorings kan die draak karakter van hierdie listige wese nie verberg nie,
want zijn taal is duivels, zijn spraak verraai om als die superwerktuig van die Satan tegen Christus. Hij is deel van die driemanskap, wat die laatste toneel van die laatste bedrijf van die drama op aarde oorheers. En hier die driemanskap, hulle is die Satan, Rome en hy. Hy is eindelijk die machtige konstabel van die aarde, wat in staat is om die hele bewoonde wereld te dwing om aan Rome gehoorzaam te wees. En hy gaan het doen volgens Openbaring 13. Wie is hier die tweeslachtige kreatuur, wat van buiten so vroom, maar van binnen so een draak, so een duivel is? Die Heere wil hy ons moet weet, daarom Openbaring 13. Kom ons van die spoor. In die jaar 1798 het die pausdom, verswak door die protestantse hervorming, sy dodelijke wond gekry, u weet het. Almal het gedink dis verby met hom, maar toe verrys hy weer, hy kom weer sukkelend op die been, en juist toe, op daar die tydstip, verskyn die ander mag op aarde om hom by te staan. Ons moet die geheim oplos volgens Godse voorskrifte, hy bied die sleutel in sy woord. Die allerbelangrike dier van Openbaring 13 verrys in die tyd toe die pausdom sy blykbaar dodelike wond in 1798 gekry het. Toe kom hier die tweede dier uit die aardtyd op. Dan het hy lamshorings en eers later praat hy soos 'n draak. Ons sleutel tot hierdie geheim lê in die volgende woorde opgesluit. En uit die aarde het ek een ander dier sien opkom, Openbaring 13 vers 11. Wat beteken hierdie woorde, en uit die aarde het ek een ander dier sien opkom, van wat er intrinsieke waarde is hierdie woorde? In Daniel 7 vertel Daniel ons, hoe die winde die groot see in beroering gebring het, en vier groot diere het uit die see opgeklim, Daniel 7 vers 3. Die eerste dier van Openbaring 13 het ook uit die see opgekom, volgens Openbaring 17 vers 15, en ons moet hierdie tekst nie vergeet nie, stel die see volkere en menigtes en nasies en tale voor. Winde weer is een symbool van oorlog en strijd. Toe die oorlogswinde die volke en menigtes opgesweep het, het die een wereldryk na die ander tevoorskyn gekom, uit die nasies uit. Dit is precies reg. Toe die Rooms-Katholieke mag verrys het, het hy in Rome opgestaan tussen die nasies en menigtes uit. Ek kom met ander woorde uit die volkere see. En dit is die woord wat baie skrywers gebruik, die volke of die volkere see. Nou wat stel die aarde dan voor, waaruit die tweede dier voorkom? Die aarde is in hierdie context nie die teenoorgestelde van die hemel nie. Dit kan ook nie die letterlijke aarde beteken nie, die hele profesie is symbolies. Dus moet die aarde hier noodwendig die teenoorgestelde van die see wees. Wie vol? Die ander dieren kom allemaal uit die seewaters op. Hierdie dier kom nie uit die seewaters uit op nie, maar uit die droe grond, ver weg van die see af. Sal ons sê soos 'n kokerboom uit die droe aarde opgroei? Hier die tweede mag, kom nie uit die see, die volkere see uit nie. Sien jy dit? Nie uit die volkere see nie. Hy het dus sy oorsprong nie in Europa of in die ooste met sy menigte nasies nie. Hy kan dus geensins Rusland of China wees nie. Baie gelowiges dink dat die kommunisme die antichrist of hierdie tweede dier is. Vriende, dit is nie so nie. As hier die tweede dier ook uit die see opgekom het, sou ons best moontlik na Rusland of China moes gekyk het. Maar God sê vir Johannes, kyk, ek laat hierdie dier uit die aarde opkom. As die see volke en menigtes en nasies en tale voorstel, dan beteken die aarde niks anders as 'n gebied waar daar nie menigtes of volke en nasies en tale is nie. Dit is baie, baie duidelik. Dit is dus een werelddeel wat glad nie bewoon is nie, of net eil bewoon is, ver weg van die gebulder en die gedonder van die rusteloose volkesee. Hier kom hy,
hier die tweede dier in die stilte op, soos 'n boom in die veld. En nou vraag ons, wie is hier die dier? Jy weet, as mens geskiedenis op skool leer, dan hoor jy amper nooit wat Godse rol in die menslike geskiedenis is nie. Waarom het groot dele van die aarde so lank onontdek gebly? Ek dink hier aan ons eie land Suid-Afrika. Waarom het ons land soveel eeuwe onbewoond hier gelê? Dis toch so'n wonderlike land, so'n minerale rijke deel van die aarde. Maar eeuw na eeuw het die winde oor die grasvlaktes vol springbokke en wilde beeste gevolg. En is die stem van die leeuw s'nags gehoor. Maar in die wye eensaamheid was geen mens nie. Later die Bosmans. Waarom was Suid-Afrika nie vroeër ontdek nie? Natuurlik weet ons uit die geskiedenis van die bygelowe van die seevaders van die middeleeuwe. Hulle het gereken dat as hulle te ver suid of te ver wes vaar, hulle oor die rand van die aarde sou stort. Maar toe, in die 15de en 16de eeuwe, asof hulle 'n onsigbare persoon na hulle hoor roep, vaar hulle suid en ontdek Suid-Afrika. Vaar hulle wes en ontdek Amerika. Het is toch ironisch om te denk, dat toe die mense massas en die pestziektes in Europa so groot was, daar een groot, wye vasteland na die weste geleid, met feitelik onbeperkte bronne, en omtrent niemand om dit te benut nie, behalwe die rooie Indiane. Waarom het die suidpunt van Afrika en die groot Amerika al die eeuwe feitelik onbewoond daar geleid? Mense wat moes vlug voor die Roomse vervolginge in Europa, het na Suid-Afrika en na Amerika toe gegaan. Ons dink aan die Hugenote en die Pelgrimvaders. Amerika was in die begin 'n kolonie van Engeland, maar hy kom in opstand teen Engeland en word onafhanklik. Wanneer? In die jaar 1789. 9 jaar later, in 1798, kry die pausdom sy dodelike wond. Kan u Godse tydtafel sien. En vriende, hoe het Amerika nie gegroei nie, soos 'n reuse paddestoel het hy die aarde uitgebars. Amerika het ver van die gebulder van die volkere see in Europa sy oorsprong gehad. Daar in die stiltes van die groot prairies, en die woestyne, en die wilde weste en die cowboys, van daar die land, waarvan ons al so baie gelees en gehoor en gesien het. Let asseblief op die volgende. In die Eerste Wêreldoorlog het Amerika met sy Stars and Stripes tot die redding van die oorwegend katholieke Europa gekom en dus ook indirek tot die redding van die pausdom in Rome. In die Tweede Wêreldoorlog gebeur dieselfde. Vandag staan Amerikaanse soldate nog wag en sou baie lande al verswel gewees het deur die kommunisme as dit nie vir hierdie sterk polisieman van die aarde was nie. Ons mag Amerika lief hê, of ons mag hom haat, maar hy speel sy rol in die wêreld. Hy het die mag in sy hande, hy is die sterke. Daar is 'n God in die hemel, wat die tye van die nasies reël en beheer. Laat ons dit besef. Ons kan ons blind staar teen Amerika se foute, en vergeet van die goed wat die reus Amerika al gedoen het in die wêreld. Hy was altyd die magtige bolwerk van die protestantisme. Hy het die lamshorings gehad. Hy was nooit die ateïstiese diktator wat die kommunis is nie. Daar is vryheid en veral geloofsvryheid in sy gebied. Met sy lamshorinkies wil hy niemand opsetlik leed aandoen nie. Ons moet hierdie dinge onder die oë sien, maar helaas, volgens Openbaring 13 sal hierdie dinge nie so bly nie. Die profesie sê daar sal 'n verandering kom en Amerika sal wetend of onwetend die rol speel wat die Satan aan hom gaan gee om te speel. Hy sal al nooit eens self besef dat hy, soos die Bybel het stel, met die stem van die draad, dit wil sê die Satan praat nie. Ons kom tot die noodwendige gevolgtrekking dat die dier wat Johannes uit die aarde sien opkom het, ten tye van die pausdom se dodelike wond in 1798,
onteenseglik die Verenigde State van Amerika is. Australië en Suid-Afrika is ook twee diere wat uit die aarde uit opgekom het, is het nie? Maar hulle is klein, onbelangrik in werklikheid. Amerika en die pausdom gaan dan die hoofkarakters in die slottoneel van die aardse geskiedenis wees. Saam gaan hulle die werk van die draak die duivel doen om op subtiele wyse die hele wêreld onder sy mag te kry. Maar vriende, moenie vir een oomblik glo dat Amerika doelbewus hierdie rol gaan speel nie. U onthou die fariseërs en die skrifgeleerdes in die dae van Jesus se omwandeling hier op die aarde. Hulle het nooit kon droom dat hulle as gelowiges die seun van God, die Here van Israel, sou vermoor nie. As die duivel openlik na hulle toe gekom het en hulle gevra het om die seun van God te vermoor, sou hulle met groot afskiet teruggedeins het van hierdie rol wat hy hulle aanbied. Maar hulle is gelei van een bedrog tot die ander. In hulle vervolging van Jesus het hulle gedink en was hulle oortuig daarvan hulle ywer vir God. Maar hulle was al die tyd teen God. Hulle was anti-Christus. Skrifgeleerdes, fariseërs, kerkmanne, kerkleiers, bedrieg deur die Satan, vervolg die seun van God, word sy bitterste vyande op die aarde, vermoor om een vrydagmôre aan 'n kruis buitekant sy stad Jerusalem. Bedink dit. Amerika, die Satan gaan jou ook bedrieg, soos hy hulle bedrieg het, soos hy die pausdom bedrieg het. Die biskop in Rome het nooit geweet, toe hy begin vereer word as die grootste gesag in die kerk van God op aarde, dat hy die kinders van God eendig sou vervolg op 'n skaal wat ongeëvenaard is in die geskiedenis van die mens nie. Toe kerkmanne later vir mans en vroue en kinders laat uitrek en martel en aan die brand steek het, het hulle gedink, hulle doen dit vir God. Laat ons dit nie vergeet nie. Hulle het inderdaad en opreg geglo dat as die hele wêreld die knie voor Rome sou buig, al die probleme van die aarde sou verdwyn. Dan het die koninkryk van God mos gekom. Trouwens, weet jy, die Rooms-Katolieke Kerk het begin glo en leer dat hulle kerk die klip van Daniël 2 is. Die klip wat sonder die toedoen van mense hande losgeraak het en wat al die koninkryke van die aarde moes fynmaal totdat hy as rots die hele aarde vul, sien u. Hierdie klip, weet ons, is Christus by sy koms, maar hier laat die duivel 'n mens glo hy en sy kerk is die klip. Hulle moet diegene fynmaal wat nie wil luister nie, en hulle het 'n mandaat van God om dit te doen en om die hele aarde te vul. So geweldig subtiel is die bedrog van die Satan. Hy het 'n meesterbrein om te bedrieg. En desgelyks gaan die arme Amerika bedrieg word in 'n rol in waar hy in grootheidswaan dink, hy ywer vir God, en dan, wanneer het te laat is, ontwaak hy tot die verskriklike besef dat hy al die tyd teen God was, dat hy die magtige werktuig van die bose was, die werktuig van die antichrist. Rome roem daarop dat hy nog nooit sy dogma verander het nie en dit nooit sal doen nie. Vriende, toenadering tussen protestante en Rome beteken altyd dat die protestante nader na Rome toe beweeg. Amerika beweeg ook al nader en nader na Rome toe. Kennedy was byvoorbeeld 'n geliefde Rooms-Katolieke president van protestantse Amerika. Terselfdertyd was paus Johannes die geliefde paus in Rome, wat die verbeelding van die hele wêreld aangegryp het. Die kloof tussen die Vatikaanstad en Washington was eers groot en wyd en diep. Vandag bestaan daar die kloof feitelik nie meer nie. Daar is nie meer 'n krakie tussen hulle twee nie. Selfs van ons vooraanstaande Afrikaanse teoloog hier in Suid-Afrika sien Rome, wat sê dat hy onder sy onfeilbare paus nie kan dwaal nie,
anders als Luther en Calvin hem gezien het. Hulle het hem als die antichrist gezien. Baie protestantse kerken beschouwen die Roomse kerk vandaag als een bondgenoot in die strijd tegen die atheïstische communisme. Ik wil dit aan u stel, vrienden, dat die Satan ons bang maakt voor hier die of daar die gevaar om ons uit vrees uiteindelijk in die arms van Rome te laten beland. Dan het hij geslagen zijn doel. Dan heeft die protestantse hervorming mislukt. Ons moet hier die dingen weten en ons moet het ook tot ander brengen. Kom eens kijken nou weer naar ons profetische lijn. 538 na Christus, die opperheerskapij van die klein horinkie in Rome en Europa wordt bevestigd. 1260 jaar van vervolging brengt ons bij 1798, toen die pausdom zijn dodelijke wond ontvang het. In 1789 verrijst Amerika uit die bijna mensloze stiltes van de aarde. In 1929 wordt die dodelijke wond van Rome genees. Daar zien u dan voor uw oor die tijdtafel van God voor hier die wereld. Van 1929 af en vooral in ons daar beweegt Rome en Washington nader en nader aan elkaar, zoals voorspellen ze in Openbaring 13. Een verwarde wereld smacht naar een dynamische geestelijke leier, onder wie allemaal kan verenigen, zodat hij hulle uit alle problemen en angsten kan uitleiden, wat geen politieke leier in staat is om te kan doen. Hulle gaan hier die leier krijgen. En Amerika gaan hom voor ons aanwijs, vrienden. Sprekende van Amerika, sê die boek Openbaring. En hij oefen al die macht van die eerste dier uit voor sy oor. En hij maakt dat die aarde en die wat daarop woon, die eerste dier aanbid, waarvan die dodelijke wond genees is. Hij doet ook groot teken, zodat hij zelfs vuur in die hemel laat neerdal op die aarde voor die oor van die mensen. En hij verleidt die bewoners van die aarde door die tekens waarom gegeest. Openbaring 13 vers 12 tot 14. Ons lees ook, want dit is die geesten van duivels wat tekens doen, wat uitgaan naar die konings van die aarde en die hele wereld om hulle te verzamelen voor die oorlog van daar die groot dag van die almachtige God. Is hier die voorspelling voor u duidelijk? In Openbaring 19 vers 20 merk ons die eindelijke reden voor hierdie tekens en wonders. Die Satan beoog iets vreselijks. Zoals die kunstenaar dat hier voorstelt, wil die duivel hij die hele wereld, moet die merk van die antichrist op hulle voorhoofde kry. Een merk wat aantoon dat hulle onder die banieren van die Satan skaar. Dit, lieve vrienden, is die Satanse grootste droom. Hij wil dat elke mensenkind op aarde daar die teken moet ontvangen. En diegene waaraan weier, Openbaring 13 sê, hulle sal nie kan koop of verkoop nie. Dan gaan die Satan door die pausdom en Amerika een wereldwijde Bartholomeus nacht beplan, waarin allemaal wat die merk nie het nie, in één slag van die aarde weggeveeg gaan word. Dit is die Satan sy meesterplan. Die Satan voer reeds eeuwenlang oorlog tegen God en zijn kinders. Nou weet hij dat zijn tijd baie kort wordt op die aarde. Soos een krankzinnige gaan hy door die hele wereld om zijn machten te mobiliseren voor Armageddon. En onder die dekmantel van godsdienst en wonderwerken mobiliseer hij zijn machten. Toen die profeet Elia op die berg Karmel tot God gebid het, het vuur uit die hemel neergedaal om te wijs wie die ware God is. Ik ken die verhaal. Nou gaan die Satan sy werktuie vuur uit die hemel laat neerdaal. Pas op, ik wil dit aan u stel, wees baie voorzichtig voor tekens en wonderwerken. Maak zeker of dit van God is of van die duivel. Ons zal nog later meer hieroor moet studeer. Ik mag u sê, die verschrikkelijkste ding wat met de mens op hier die aarde kan gebeuren in die nabije toekomst, is om die merkteken van die antichrist te ontvang, want God waarskie ons baie dringend hierteen. Ons lees,
En een derde engel het hulle gevolge met een groot stem gesê: as iemand die dier en sy beeld aanbid en een merk op sy voorhoof of op sy hand ontvang, sal hy self ook drink van die wijn van die grimmigheid van God wat ongemeng ingeskink is in die beker van sy toorn, en hy sal gepeinig word met vuur en swaal voor die heilige engele en voor die lam. En die rook van hulle peiniging gaan op tot in alle eeuwigheid, en hulle dag en nacht geen rus nie, hulle wat die dier en sy beeld aanbid, en elkeen wat die merk van sy naam ontvang. Openbaring 14 verse 9 tot 11. Ons weet wie die dier is, die dier wat uit die see uit opgekom het, dis die pausdom. Ons weet wie die dier is wat uit die aarde gekom het om die pausdom in sy laaste stryd by te staan. Dit is die Verenigde Staten van Amerika. Nou moet ons nog zekerheid verkry omtrent die beeld wat Amerika gaan maak en van die merkteken. Die merkteken wat allemaal gaan ontvang, wat hulle by Rome en Washington teen God skaar. Met zo'n ontzettende oordeel wat oor hulle hang, moet ons absoluut zeker maken dat ons daar die merkteken nooit in der eeuwigheid zal ontvangen. Jezus kijkt naar jou en naar mij in hier die noodlotsuur van die wereldse geschiedenis. Wat gaan ons antwoord aan hom wees? Paulus zei: wat zal ons dan van hier die dingen zeggen? Als God voor ons is, wie kan tegen ons wees? Hy wat self sy eie seun nie gespaar het nie, maar hom vir ons allemaal oorgegee het, hoe sal hy nie saam met hom ons ook alles genadiglik skenk nie? Want ek is versekerd, dat geen dood of lewe, of engele, of owerhede, of magte, of teenwoordige, of toekomende dinge, of hoogte, of diepte, of enige ander skepsel, ons sal kan skei van die liefde van God, wat daar in Christus Jesus, onze Heere, is. Kom ons bid saam, o God in die hemel, ons besef, ons het by die gevaarlikste en pad van hier die wereld gekom. Die uur is soveel later as wat ons besef. Ons staan by u, Heere, ons wil u nie teleerstel nie. Gee ons krag, in Jesus' naam.